jy julle? Dis nou weer tyd vir die gees. Goeiedag en hartlik welkom. Ons bring jou op hoogte van die dag se grootste gebeure. Help Mekaar College, die top Afrikaanse privaatskool op die bult, en ook die 2014 super interatletiek wenners, is slaggereed om weer op 3 Maart 2015 te Rustenburg die diskusse te gooi, die gewigte te stoot, die meters te hardloop en die gees te vang. Help Mekaar se topatlete fokus tans net op oefening. Geen droom, net oefening. Geen drama, net oefen. Selfs die afvalspan is besig om te oefen teen die kiberatlete vir bietjie kompetisie en motivering. Ons is vandag hier by Help Mekaar College en ons praat met die twee kapteine, MP en Lazani, om te hoor wat hulle verwag van die nadere interhoor wat plaasvind op 3 Maart. MP. Ek verwag dat ons die beker weer terugbring huis toe en dat al die atlete net op hulle poste sal wees, veral jy Mel. Jy moet net asseblief vir al die items uitkom. En ja, bring hier die beker terug en doen julle beste. Dankie MP. Lazani. Ons sien uit vir die gees wat die skool gaan bring en veral dat hulle altyd agter ons staan. Nicola Miras, Janice Bromfontein. Help Mekaar se onderwysers is tans besig om hard in hulle klasse te oefen vir die gees vir die naderende interhoor en selfs meneer Stoffel hou die gees warm. Ons het gaan kyk. Maar helpies? Nee, maar mag nie. Hoekom is julle boeke nog nie oop nie? Julle weet wat is die reëls van hierdie klas. Ons spring nie op hier nie, maar ons het 'n boek oop. Helpies, julle lyk verloor. Wanneer is die interhoor? Dinsdag. Ja, vrou? Dinsdag. Dinsdag wanneer, Herman? Volgende week. Wanneer, Herman? Ja, meneer. Yes, lucky, dit is great. Maar wil jy hierdie mense moet so dood wees? Of moet daar 'n bietjie lewe wees? Kom ons hier lewe. Kom ons lê hier. Watter liedjie? Daar hier jy, Ariesta liedjie. Wat is daai liedjie se naam? Ariesta. Ariesta, hippie. Kan ons gaan ons die woorde saam sê? Gaan ons die woorde saam sê? Kom begin. Ariesta! Ariesta! Ipi! Ipi! Ariesta quarra kipi! Ariesta quarra kipi! Ariesta quarra qua qua qua! Ariesta quarra qua qua qua! Ariesta quarra quarra u! Ariesta quarra quarra u! Elvis! Ek dink ons is reg om op Rustenburg ons naam te maak. Veronica Ramugunami, Enies, Bromfontein. Help Mekaar se kinderleidingdepartement het van deesweek vreemde gedrag opgemerk by van hulle kollegas. Volgens vele vakverslae wat gekopie en gepaste is, is daar egter bevind dat Help Mekaar se onderwysers geestelik gelukkig stabiel is, maar net buitensporig opgewonde oor die naderende interhoor. Kyk, daar is eintlik mos net twee dinge waar ek regtig passievol voel oor die lewe. Die een is definitief die huisgenoot. Ek voel net die huisgenoot, dit is so insiggewende tydskrif vir my. Ek wil regtig elke week lees, ek kan nie wag nie, om te lees wat is Bobby van Jaarsveld en Bobby Wiggle se nuutste haarstyl en Justin Bieber, ek bedoel, wat gebruik hy om daai kuifie van hom so in die lig te hou. En dan my ander groot passie in die lewe is regtig sport.
Ek is mos 'n groot sportmens. Kyk, Saterdag haal ek my blouwol wurms uit en dan ondersteun ek die bulle. Ja, ek ondersteun hulle. En daarom is ek so opgewonde oor hierdie interhoor wat kom. Ek het selfs my tennispakkie en tekkies gaan leen uit die 80s uit vir hierdie interhoor en ek gaan baie ontsteld voel, baie ontsteld as meneer JP my nie op daai beamptelys gekies het nie. My sport IK is so hoog. Ek kan 'n gewigstoot en 'n diskus afstand met die blote oog skat, met die blote oog. So ek voel net ek wil op my beamptelys wees en tyd om tyd te neem. Dit is my absolute sterkpunt in hierdie lewe. So ek wil regtig net sonder 'n tydhouer eers, sonder daai masjienkie. Ek gaan my atlete so uitvang man. Hulle moet net kom. So sê vir my asseblief net, ek is daar. Just do it. Just do it. Daniel, Rasha was ek onvoorbereid vir hierdie ding gebeurtenis. Maar ek sal reg wees vir jou. Gym 2 keer 'n week nou. So 2 keer 'n dag, ek's in shape vir my goeie pavilion leads. Ek wil nie nou met julle praat nie. Ek hou niks van atletiek nie, ek gaan nie Rustenburg toe nie. Daar is vir my geen groter vreugde as om akademiese tyd af te staan en dit te bestee aan atletiek te Rustenburg nie. Dit om voor sonop alreeds te vertrek en na sononder terug te kom is net vir my 'n ongelooflike plesier, want atletiek is my lewe. En ek as onderwyser sal enigiets doen om hierdie vreugde deur te leef. Hoekom kan ons nooit saam gaan nie? Ek wil ook Rustenburg toe gaan. Was ons 'n bietjie gewig stoor daar in Rustenburg. Ek is so opgewonde oor atletiek, my hare staan pen orent, ek kan nie wag nie. Help mekaar se vervoernetwerke tans besig om die busse van die suide, die noorde, die ooste en ja, ook van die weste in 'n japtrap op te knap ter voorbereiding vir die toestroming na die interhoor, sodat die toeskouers almal kan vashou, vasdruk, vasstaan agter hulle span. Dankie Freek, ons is hier by Help Mekaar College met Thys McClou. Thys, is jy reg vir interhoor? Ja, ek is reg. Is jy reg? Ja. En jou bus? Nee, my bus is reg. Is hy vinnig? Ja, ek dink so. Goeiedag, ons is vandag hier by Erik Tsokgodi net om te hoor of sy bus reg is vir die interhoor. Ja, jy kan sien, jy kan lees, die brug, jy kan lees hier. Hy sal nooit nie breek nie. Ok, is reg. Goeiemôre, ons is hier so by Elson Salani. Elson, is jou bus reg vir die interhoor? Ja, die helpie sal vast bait en wen. Ons is hier by Michael Ramaru en ons wil net by Michael hoor. Helpies verloor baie goed daagliks, is dit so? Ja, jy kan maar sien. Een ding. Die kennis hy nie verloor nie. Is die gees! Volgende is die sportnuus met Kwagga. In ons sportnuus, daar word voorspel deur vele sportkundiges dat onbekende sporte, soos rugby, cricket, netbal en hokkie, weer binnenkort aandag sal geniet op die beeld. Ag nee man,
nie die hele koerant koop nie. Ek soek net die sakebeeld. Here Eugene, life's not being more savvy with your money. Nee, ek wil net die sakebeeld hê. Eugene, jy kan nie so klein dit koop nie. Smash yourself. Ons immer gewilde, betroubare, nooit embarrasserende, kuite koning en gewese rekeningkunde Onnie, wat die weer moment vir moment akkuraat kan voorspel, volg hierna met die weerberig. Geagte ouers, ewige donderstorms gaan reg oor Suid-Afrika voorkom, behalwe in Rustenburg, waar dit slegs 6.31524 mm sal reën om 9:23 vir ongeveer 27.5 minute. Daarna sal sonskyn en bloedige hitte die helpies se gees opwarm. Maar om 14:38 sal daar weer 'n ligte buitjie van so 2.54327 mm uitsak. Vir die res van die dag word daar egte mooi weer voorspel. Dis eintlik nog ons jammer, meneer. Hoekom? Dankie aan Jerkini vir die geleenthede en vir Roosalt ons altyd bystaan oor na my nie. Dankie Veronica. Start aan al die atlete, doen net julle bes en weet dat die skool agter julle staan. Geagte ouers, ewige donderstorm gaan reg oor Suid-Afrika voorkom. Hoekom lag jy? Mag jy lag nie? Ek gaan dit nie doen, hy lach op wat my. Hoe sal my lach jy? En bloedige hitte sal die helpies te gees opvolg. Waarom? Nee, stop. Die groot gebeurtenisse volgende op die Dinsdag. Goeiemôre, ons is hier by Erik Tsokodi. Net om te hoor wat... Ja. Elke dag, kinders en verjoordie goed, is die feest! Die een ding wat hulle nie verloor nie, is die geest. Okay. Een ding, die kinders en nie verjoor nie, is die feest! een ding wat die kinders en nie verloor nie, is die feest! Ons is vandag by Help Mekaar College en ons praat met die kaptein om te hoor wat hulle verwag van die nader...